Welkom by Nuusnou, jou hoogtepunte van die week se nuus en menings, aangebied deur Nuusnou, die tydskrif vir besige mense. In Nuusnou die week. Daar is 'n kabinetsminister wat meer as 'n miljoen rand van belastingbetalers se geld verkwis het. Hoe? Wel, daar's die eerste klas vliegkaartjie Switserland toe en verblyfkoste om vir sy meisie in die tronk te gaan kuier. En die minister van Samewerkende Regering, Sicelo Siceka, het boonop daaroor gelieg. Toe blaas hy 'n half miljoen rand op hotelkamers in Kaapstad, glo omdat sy eie huis te vol muskiete was. Dis wat die openbare beskermer, advokaat Thuli Madonsela, bevind het. Steeds tree president Jacob Zuma nie op nie. Wat op aarde? Lees meer in hierdie week se uitgawe. Suid-Afrika kort dringend nog kragstasies. 'n Paar is in aanbou, maar dis steenkoolstasies wat die lug besoedel. Nou oorweeg die regering om 'n fortuin aan kernkragstasies te bestee. Dis nou benewens vir Koeberg. 'n Kenner waarsku ons moet van kernkrag wegbly. 'n Ongeluk soos by Japan se Fukushima kragstasie na die tsunami daar kan ook hier gebeur. Lees wat sy sê ons eerder moet doen. Onthou jy daai Israeli ou wat lepels met breinkrag kon buig? Jy het dit dalk ook al probeer, toe flop dit. Amerikaanse wetenskaplikes het 'n deurbraak gemaak wat bietjie hieraan herinner. Hulle het 'n aap objekte laat beweeg deur net aan die beweging te dink. Dis ongelooflik. Ons wys jou hoe dit werk. As jy beplan om Japan te besoek, wag so bietjie. Die land se toerismebase wil mense aanmoedig om die land te besoek en te wys dis veilig na die tsunami en kernramp daar en gaan 10.000 gratis vliegkaartjies weggee. Nuus, mense, sake en leefstyl. Bly elke week by met Nuusnou, die tydskrif vir besige mense. Nou te koop.